die ander mods wat vandag weer ingeskakel het op ons kanaal. Mods, die van julle wat kan onthou, ons het verlede week afgeskop met ons splinternuwe hemelreeks. Ons het gekyk na hoe kom ek en jy in die hemel. En ons het actually agtergekom dat het nie so moeilik is om in die hemel te kom nie, want Jesus sê vir ons in Openbaring 3 vers 20, ek staan by jou hartse deur en ek klop, en die wat my stem hoor en vir my oopmaak, ek kom in en ek bly in hulle hartjie. En dit is hoe maklik dit is om in die hemel te kom. Spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn wat ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn wat ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Hy gee my krag vir elke dag, om my veilig dag en nacht. Hy het my by die naam geroep, gemaak net soos ek is. Hy gee my krag vir elke dag, om my veilig dag en nacht. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn wat ek is baie blij. Jesus het gekom vir jou en my. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn dat ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Hy het my by die naam geroep, gemaak net soos ek is. Hy gee my krag vir elke dag, my veilig dag en nacht. Hy het my by die naam geroep, gemaak net soos ek is. Hy gee my krag vir elke dag, om my veilig dag en nacht. Jesus, ek lewe net vir u. Jesus, ek lewe net vir u. Gekom vir jou en my. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn wat ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Mots, vandag is die tweede letter van hemel die E. Evangeliseer. Wie van julle het al vis gevang? Nee? Ek laaf visvang. Weet julle hoekom? Want ek is die enigste dogtertjie in my huis, want ek het 3 seentjies en 'n man, so dis 4-1, en dis my so lekker, want ek vang altyd die grootste vis, of 'n vis, waar die ander nie vang. So vir my is visvang so lekker. Maar ons lees ook in die Bybel, die story van Petrus, waar hy 'n visserman was. So 'n visserman is iemand wat op sy boot uitgaan, op die waters, en dan gaan vang hy heel dag vis, en dit is half sy werk wat hy doen, hè. So Petrus het op 'n dag uitgegaan, en hy het heel dag gesit, yes, en hy het sy visstok ingegooi, en hy het gewag, en hy het gewag, en hy het geen visse gebyt nie, en hy gaan weer, hy gooi sy visstok in, en hy wag, en hy wag, julle, en hy vang nie een vis nie. En Jesus sê toe, Petrus, leen vir my bietjie jou boot, laat ek bietjie vir die mense gaan evangeliseer, laat ek hulle bietjie kan stories vertel. En hy leen toe vir Jesus sy boot en Jesus praat toe met mense en toe hy klaar gepraat het, sê hy vir Petrus, Petrus, sien jy daar deur ver, vat jou boot daan toe en dan gooi jy jou visstok en jou nette aan die ander kant van die boot af en dan sal jy sien wat gebeur. En Petrus is soos,
Okay, wel, hy het niks om te verloor nie, want hy het heeldag al gaan vis vang en hy het niks gevang nie, nê? En hy vat hoe sy boot en hy gaan na die diep deur ver waar Jesus gesê het hy moet en hy gooi sy visstok in en hy gooi sy nette in. Julle sal nie glo wat gebeur toe nie. Hy vang toe so baie visse dat hy amper nie eers weet wat om daarmee te maak nie. Julle en ek dink toe myself, jy weet, baie keer voel dit vir ons gaan doen iets en jy dan kry ons dit nie reg nie. En dan gooi ons weer of ons gooi ons visstok in en dan gebeur daar net niks nie. En partykeer by die skool dan jy dan probeer ons hard en dan gaan dinge net nie soos wat ons dit wil hê nie, maar julle wanneer ons Jesus deel maak van die proses, deel maak van ons lewe, deel maak van jou skool en van jou atletiek en deel maak van alles wat jy doen, dan verander alles, julle. Hy kom en hy verander en hy laat dinge anderste vir ons uitwerk. Mos en is hier waar die evangeliseer in ons hemelreeks inkom. Jesus sê vir Petrus, ek wil jou visser van mense maak. So hy het vir Petrus 'n opdrag gegee om te sê, ek wil jou gebruik, gaan kry mense vir my koninkryk. Julle en ek glo dit is wat ons doel op aarde is, ons moet gaan evangeliseer. So ons moet vir ander mense, maatjies en mense wat ons nie ken nie, van Jesus gaan vertel, sodat hulle ook hulle hartjies vir Jesus kan gee. Want die in Matteus 28 vers 19 staan daar, gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Ons lees ook in Handelinge 1 vers 8 waar Jesus sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees van Jerusalem tot in die uithoeke van die wêreld. Julle sê dit is ons verantwoordelikheid om te gaan evangeliseer. Ek wil vir julle vandag 5 redes gee volgens my. Hoekom ek en jy moet gaan evangeliseer? Hoekom ons vir alle mense van Jesus moet gaan vertel sodat hulle ook hulle harte vir Jesus kan gee? En die eerste rede is omdat dit ons opdrag is. Soos wat ek nou vir julle gesê het in Handelinge 1 vers 8, waar hy vir ons sê en julle sal my getuies wees. So dis ons plig om dit te gaan doen, julle. Die tweede een is as gevolg van ons liefde vir hom. Wanneer hy in ons hart is, julle, dan lewe en ons doen dinge anders te. En omdat ons so lief is vir hom, wil ons dit vir mense gaan vertel. En vir hulle vertel wat hy in ons lewe elke dag doen. Nommer 3. Ons almal is verlore sonder hom. Ek dink nie, ek kan een dag gaan, sonder dat ek weet dat hy by my is, dat hy my lei, en vir my sê wanneer ek iets reg of verkeerd doen, julle. Nommer 4. Hy wil vir my en jou gebruik. Hy kon enige iemand anders gebruik het. Hy kon sy engele gebruik het om mense te gaan vertel van Jesus. Maar julle, hy het gekies om vir my en vir jou te gebruik. En die 5de rede volgens my is, hy wil mense red. Hy wil nie hê mense moet verlore gaan en hom nie ken nie. Julle wat ek dink, jot, eendag gaan dit lekker wees as ons by hom kan wees. Ek daag julle uit. Gaan hierdie week en gaan evangeliseer vir ander mense. Gaan vertel vir ander mense wat Jesus vir my en vir jou aan die kruis gedoen het. Dat hy vir my en vir jou gesterf het. Dat hy ons sondes weggevat het, dat hy ons skoon gewas het. En wanneer jy Jesus in jou hart innooi, dan kom bly daar en dan sê hy vir ons wanneer ons reg doen en verkeerd doen. Julle, ek sien baie uit. Ek gaan nou bid dat Jesus iemand oor my pad stuur vir wie ek meer van Jesus kan gaan vertel. Ek hoop julle ook. Ek sien julle volgende week, selfde tyd, selfde plek en dan gaan ons bietjie gesels oor wat die van die hemel beteken. Okay julle, mooi bly. Bye.